Ons hoef ek kyk gesnig nie, so. En moet nie, maar jy moet self moet jats nie, maar het vir die grote loge loop nie. Kan het beweeg? Yes, was a massive thing. Goeie ouwers. Oom moet vir my hierdie foto's aanstuur. Ek moet hulle bewoon kry. Ja, ek was lang klaar, sê jy. Dit is allemaal mooi, Christo. Dit is baie mooi. Dit is iets wat jy nooit in jou leven weer sal sien. Nee, jy is maar so groot slang. Ja, hy is groot. Die jongens, hy is omtrent so. Ja. Ek het een video van hom waar hy een van my kudu kalfies inslik. Goeie, ja. Die eindste een. Nee, ek weet nou nie, maar sê ek hom. Ek het een video, ja. Ja, maar maak hom nou een video van hierdie. Ek maak een video van hierdie. Ja, yes, dit is allemaal mooi. Ja. Gaan dit is een meneer, he. Dit is een groot meneer. Yes, maar hierdie ene kies. Hoe maak hulle die gaten so? Nee, dit is ander dieren wat die gaten maak. Ek vak gaten. Gaas diep. Hoe maak? Blaas hy. Sien, as hy ook nie so opkrol, dan moet jy iets in my hawe gaan. Jy sê, ek moet hy goed boek om kry, asjeblief.